Goeiemorgen geliefdes, dank je dat jullie ook vandaag hier op Kersdag op hierdie manier bij de eredienst inskakel. Kom ons luister as toetredelied na gesang 345. Die engele het daardie dag vir die skaapwagters gesê, moenie bang wees nie, want kyk, ek bring vir julle 'n goeie tyding van groot blydskap, wat vir die hele volk bestem is. Vandag is daar vir julle, in die stad van Dawid, die verlosser gebore, Christus, die Here. Genade en vrede vir julle van God ons Vader en die Here Jesus Christus. Amen. As lofsang vanoggend luister ons dan of vir opnames van verskeie kersliedere. Thank you.
Ons tekstgedeelte vanoggend is Romeine 15 vers 7 tot 13. Maar voordat ons saam met die woord van God lees, kom ons enig in gebed voor hom. Heere God, Heere, dankie het ons ook vandag so saam kan stilstaan vir 'n oomblik rondom die woord. Dankie het ons in die jaar 2020 ook saam so 'n Kersfees kan vier. Kan terugdink aan daardie dag baie jare gelede wat U mens geword het vir ons op aarde. Here, waar ons nou saam uit die woord gaan lees, vra ons dat U asseblief ons gedagtes sal stil raak en ons ore sal oopmaak om dit wat U vir ons wil sê vandag te kan hoor. Amen. Geliefdes, kom ons lees dan nou saam van het Romeine 15 vanaf vers 7 tot en met vers 13. Die opskrif by hierdie gedeelte is: die evangelie is vir alle mense. Aanvaar mekaar dan, soos Christus julle ook aanvaar het, tot eer van God. Ek bedoel dit, Christus het gekom om in belang van die Jode 'n dienaar te word. Hy moes vir hulle die waarheid van God bevestig, deur die beloftes wat die voorvaders ontvang het waar te maak. Hy het ook gekom sodat die ander nasies God oor sy ontferming sou verheerlik, soos daar geskrywe staan: daarom sal ek u loof voor die nasies, en tot eer van u naam sal ek 'n lofpsalm sing. En elders lui dit: verbly julle ander nasies saam met sy volk, en prys die Here alle nasies, loof hom alle volke. En Jesaja sê ook: Isaai sal 'n nakomeling hê, en hy sal opstaan om die nasies te regeer. Op hom sal die nasies hulle hoop vestig. Mag God, die bron van hoop, julle deur julle geloof met alle vreugde en vrede vervul, sodat julle hoop al hoe sterker kan word deur die krag van die Heilige Gees. Net tot sover ons skriflesing vanoggend. Mag God ook die verkondiging hiervan seën. Geliefdes, die boodskap van Kersfees is dat ons kinders is van 'n genadige God, wat vir ons aarde toe gekom het, wat ons oneindig liefhet en by wie ons almal welkom is. Hierdie boodskap vind ons in die boodskap van Jesus se tyd op aarde, maar ook reeds in die Ou Testament, wanneer God hom keer op keer bemoei met sy volk. Die verwagting van die Joodse volk van 'n Messias was beperk tot die aardse redding van die Jode uit die hand van hulle aardse vyande. Die Messias se redding sou volgens hulle beperk gewees het tot die redding van God se volk, van die Jode. Maar ons weet egter dat Christus soveel meer as net dit kom doen het. Ons weet dat Christus nie gekom het om 'n tydelike verlossing te bring van die bedreiging op daardie tydstip nie. Ons weet dat Jesus gekom het met ewige verlossing, verlossing van die straf van die sonde, verlossing van die dood. Ons weet dat Jesus nie gekom het met 'n boodskap van God se straf vir die ander volke nie, maar gekom het met die boodskap van liefde vir alle nasies. Geliefdes, selfs na Jesus se tyd op aarde, vir die Jode wat tot bekering gekom het, nie regtig hierdie boodskap glo nie. Selfs hier kry ons dikwels in die briewe aan die vroeë gemeentes die herinnering daaraan dat Jesus se genade nie beperk is tot hulle nie. En dan kry ons dit weer hier in die Romeine brief. Aanvaar mekaar dan, soos Christus julle ook aanvaar het, tot eer van God. Hierdie gedeelte gee ons die versekering dat Christus elkeen ervaar het. Selfs die wat hom gekruisig het. Die wat hom net nie erken het vir wie hy is nie. En dan sê dit ook vir ons dat Christus niks minder van ons vra as dit ons ook ander so moet aanvaar nie. Aan hierdie Joodse Christene
wat Godse genade wil beperk tot net hulle. Kom bring Paulus die boodskap van herinnering. Godse genade is vir elkeen. Geliefdes, vandag herdenk ons die geboorte van Christus, ons Messias, ons Verlosser. Loof en prys ons Godse genade, wat ons, ons sin kan noem. Maar soms wil ons dalk ook synig wees met hierdie genade, met die liefde van God. Wil ons soos die Joodse Christene daar in die vroeë kerk dit net vir onsself toeëien? Wil ons 'n klomp menslike voorwaardes aan ander stel, voordat ons Godse liefde aan hulle sal verkondig? Wil ons dalk soos die Jode sê, Christus is alleen vir ons as Afrikaner volk? Geliefdes, kom ons lees weer vers 7 tot 9 uit hierdie teksgedeelte. Aanvaar mekaar dan, soos Christus julle ook aanvaar het, tot eer van God. Ek bedoel dit, Christus het gekom om in belang van die Jode dienaar te word. Hy moes vir hulle die waarheid van God bevestig, die beloftes wat die voorvaders ontvang het waar te maak. Hy het ook gekom sodat die ander nasies God oor sy ontferming sou verheerlik, soos daar geskrywe staan. Geliefdes, dit is reg. Ons mag God se genade vir onsself toeëien, want dit is vir ons gegee. Dit is reg dat ons God se liefde elke dag ervaar, want dit is tog die boodskap van Kersfees. Dit is reg dat ons ons hoop in hom vind, wat duisende jare gelede vir ons in 'n stal gebore is. Want daardeur het God sy belofte nagekom, die belofte van redding. Maar Jesus het nie net gekom om die belofte van God se redding vir die Joodse volk, die gelowiges en gehoorsaamis, te verkondig nie. Christus het gekom sodat ook die ander nasies God se ontferming sal verstaan en dit ervaar. Geliefdes, die boodskap van redding kom vandag nog na al die nasies toe. Hierdie Kersboodskap word vandag reg oor die wêreld oordink. Die boodskap word vandag in tale gesing en verkondig. Die klein kindjie in die stal se wonderdade word reg oor die wêreld oordink. Dit soos Paulus hier sê, verbly julle ander nasies saam met my volk. Geliefdes, hierdie boodskap van God se genade vir alle nasies het die Joodse volk bang gemaak. Hulle onseker laat voel. Hulle dalk selfs laat dink dat dit op een of ander manier maak dat hul genade minder sal wees. Dat die genade minder waarde het. Maar geliefdes, die verdeling van God se liefde, van God se genade, maak dit nie minder nie. Maak dit reeds bietjie meer. God se genade is reeds so getrou, omdat dit anders is as wat ons dit sou verstaan. God se genade is so groot, omdat hy dit aan almal bewys. Dit is maklik om mense lief te hê wat soos jy dink, soos jy lyk, dat jy reg leef en reg teenoor jou optree. Liefde is moeilik wanneer dit vir ons vir almal moet wees. Wanneer dit ook vir die is wat teen jou sondig, wanneer dit ook vir die is wat jou nie liefhet nie. En dit is God se liefde. Liefde is ten spyte van wie ons is. Hierdie boodskap dat God lief is vir almal, moet ons reeds verheug. Reeds nuwe hoop gee, want dit beteken, dit maak nie saak wie ons is, hoe ver ons dalk soms van God af weg beweeg nie. Hierdie boodskap is steeds vir ons. Dit is steeds 'n werklikheid.
Die boodskap van Kersfees is een van inclusiviteit. Sluit mense in. Dit is een boodskap wat God vir die wereld stuur, waar hy vir die wereld sê, ek het die wereld so lief gehad, dat ek my enigste seun gegee het. En dit is hierdie wete. Hierdie wete wat maak dat ons ons hoop op hom kan vestig. Dat Kersfees 'n tyd is wat ons vervul word met hernieuwde hoop, ten spyte van ons sekere toekoms. Dit is die wete wat ons vervul met vreugde en vrede, ten spyte van 'n wêreld gevul met seer en hartseer. Dit is die wete dat God ons so oneindig lief het. Dit is dit wat maak dat ons mekaar kan aanvaar, soos wat Christus ons ook ervaar het. Geliefdes, mag jy die boodskap van Kersfees, die boodskap van God se onvoorwaardelike liefde vir u en vir my, saam met ons bly elke dag. Mag het ons vervul met die vreugde, vrede en hoop wat alleen van God afkom. En mag ons in hierdie kersseisoen in ons harte vind om vir mekaar plek te gin, om mekaar te aanvaar vir wie en wat ons is, en om ook in die spieël te kyk en onsself te aanvaar. Want geliefdes, ons vind so dikwels baie fout met ander mense, maar dalk vind ons nog meer foute met onsself. Maar die werklikheid van Kersfees is, maak nie saak hoe jy lyk nie, maak nie saak hoe jy eet nie, maak nie saak wat jou verlede is nie. God het jou onvoorwaardelik aanvaar en hy vra dat jy dieselfde sal doen. Amen. Geliefdes, ek nooi dan om daar by jou huis, dan nou ook hardop saam met my, die geloof in die drie-enige God te bely. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dood, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, vanwaar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo in 'n heilige, algemene, Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die wederopstanding van die vlees, en 'n ewige lewe. Amen. As slotsang vanoggend, luister ons dan na Gesang 358. Thank you.
geliefdes, mag God die bron van hoop julle deur julle geloof met alle vreugde en vrede vervul, zodat julle hoop al hoe sterker kan word deur die krag van die Heilige Gees. Amen. Ons wegsending dan, gesang 338.